Mode was nog altijd meer als net materiaal, gare en ontwerp. Dit vertel een story van identiteit, weerspieelt trots en van vast wie ons als mensen is. Mode vorm ekonomie, beïnvloed perceptie en transformeer levens. Die plaaslike modebedrijf gaan nie net oor creativiteit nie, dit verteenwoordig een geleentheid vir nasionale groei en bemachtiging. Elke stuk wat deur een plaaslike ontwerper geskep word, dryf een hele ketting van ekonomische activiteiten aan. Van die wewer wat die materiaal produceert tot die kleermaker en stilles wat die ontwerp tot lewe brengt, onderhou mode levensonderhoud oor gemeenskappe heen. Die koop van plaaslike ontwerpe hou welvaart in ons ekonomie in omloop en gee talloze ambachtsmanne en entrepreneurs 'n kans om te floreer. Wanneer mensen plaaslik vervaardigde mode kies, maak hulle 'n belegging in die nasie se toekoms. Die bedrijf het die potentiaal om volhoubare werk te bied, innovasie te inspireer en afhankelijkheid van ingevoerde goederen te verminder. Elke aankoop wordt een stil maar krachtige daad van economische ontwikkeling. Om plaaslik vervaardigde mode te dra, is een vorm van patriotisme. Dit wijst dat ons glo in ons talent, ons vakmanskap en ons vermoë om met die beste in die wereld mee te doen. Plaaslike ontwerpers het herdefinieer hoe creativiteit lyk, daar is een prachtige mengsel van traditie en innovatie. Materiale word omskep in kulture stukke wat stories van cultuur en veerkrachtigheid vertel. Ondersteuning van plaaslike handelsmerke help om traditionele handwerk te bewaar. Wanneer mensen dit waardeer en daarin belê, verseker hulle dat kuns levendig bly en aanhou ontwikkel. Plaaslike ambagslui en inheemse materiale laat ontwerpe authentiek en betekenisvol voel terwyl dit geleenthede bied vir diegene wie se vakmanskap ons erfenis sterk hou. Elke keer as 'n plaaslike ontwerp by 'n plaaslike geleentheid of internasionale byeenkoms gedra word, dra dit 'n boodskap van trots. Dit vertel die wêreld dat ons tot uitnemendheid in staat is. Globale erkenning begin altijd met plaaslike waardering. Ondersteuning van plaaslike mode is beide 'n ekonomische en kulturele keuse. Dit beteken om te waardeer wat ons maak, ons erfenis te eerbiedig en in ons creatieve kracht te glo. As ontwerpers moet ons voortgaan om werk te produceren wat uitnemendheid weerspieël. As verbruikers kan ons 'n verskil maak deur plaaslike handelsmerke bo ingevoerde handelsmerke te kies. Saam kan ons 'n bedryf versterk wat ons nie net prachtig aantrek nie, maar ook ons ekonomie bou.